Dames en heren, baie welkom terug bij CSC met Potchefstroom Herald. Baie dank dat jy weer ingeskakel het en dank dat jy verlede week saam gekyk het, ons waardeer het. En ek gaan vandag vir jou guns vraag. Druk sommer hier onder share, sommer nou al dadelijk. Kry dit uit in die wereld, druk like, comment saam met ons, vraagies gesels saam. Dis toch ook om ons CSC aanbied saam met Potchefstroom Herald. Nou, ek is vandag bevoorreg om een gast by my te hê en ons gaan lekker lang gesels. Nou, hierdie is Chris Harting en hy is die DA kiesafdelingshoof van JB Marks. Chris, hoe gaan het? Nee, gewoon baie goed, dankie. Is lekker om hier te wees, baie dankie. Eerst van julle gehoor, maar is die eerste keer dat ek nou hier is. Baie dankie, dis om ons keier. Is hier nie een bezige tijd van die jaar vir julle hier rondom December? Die rest van die dorp begin so half afdraande gaan en ons begin half aan te kyk na vakantie toe. En is julle nog bezig? Nee, is definitief nog baie bezig. Ek is betrokken by die, hoofsakelijk by die raad, JB Marks raad, maar ook by die dokter Kenneth Kahuna, Distriks Municipaliteit, dan in die DA self is ons nou baie bezig. Jy weet, ons het ons kongres gehad en ons is nou in die proces om ons kandidaat aan te wys vir volgende jaar se verkiesing. So, dit is een bezige tyd en ek het nog gedog, ek gaan by die C wees, maar dit gebeur nie. Kom ons praat so nog voor ons by vandag se groot topic uit. Kom ons selfs nog gou volgende jaar se verkiesing. Hoe gaan het? Wat beplan jy op die stadium? Kyk jy uit na jy kandidaten? Wat trek jy plan op die stadium? Ja, nee, ons is bezig met vervolg met ons beplanning. Ons het al van juli maand, ons aansoeke vir kandidaten het al in juli maand gesluit. En ons is nou in daardie proces, keerproces. En ons nogal as online examens wat die kandidaten moet doen en hulle moet kursusse deurgaan en dan kom ons by een kiescollege proces en daarna een keerpaneel proces wat die kandidaten dan in volgorde plaas en ook besluit wat is die geskikte kandidaat vir wat wijk. So dit is een omvattende proces. Ek hoor jy praat van online, nou het COVID een redelike groot impak gehad op die politiek en vooral op die DA en kon jy daarom vinnig genoeg aanpas in die tyd waar ons nou is? Want ek dink die DA was redelijk baanbreker in hierdie tyd, want ons het baie vroeg al begin op virtuele vergaderings. So ons het ook ons federale kongres met ongeveer 2,500 lede het ons virtueel gedoen. En dit vat baie. So daar is een pluspunt in, maar ook in die begin, toe allemaal nou virtueel gegaan het, het ek gevind dat vergaderings baie meer gereeld plaas in baie langer tyd. Want dit is een niekie en afgezien van die gereelde sprekers, die compulsieve sprekers, het jy dan ook die mense wat het ook wel uitprobeer. Al wat lekker is, ons hoef nie meer ver terrein na vergaderingsstudie, ons het nie meer nodig om theebreke te neem en eetes, ons doen die vergadering en is klaar. Ja, nee, dit is baie tydbesparend. Nou, een groot vraag wat ek vandag wil vraag is, ons het nou onlangs gelees in die Potchefstroom Herald dat ons burgemeester Godse Kumalo is nou aangeklaaf vir diefstal en bedrog, en ek weet, julle het een groot rol gehad in die hele proces. Ek dink vir ons kijkers wat dalk nie heeltemal bekend is met die saak nie, geef ons een bykie achtergrond, waar het begin en wat is julle betrokkenheid? Kijk, ons het verskeie sake aanhangig. Hierdie is die eerste een wat nou tot by arrestatie geleid en wat nou op die hofrol is. Daar is verskeie sake. Hierdie een is specifiek, het die modus operandi was basis om geld in een trustrekening van een prokureur te plaas en dan directe betalings uit daardie trustfonds te doen. Daardoor word verantwoordbaarheid ontduik. Die bedrag en die bestaan van die trustrekening was nie aan die raad bekend nie. Dit was ook in die auditeur-generaal bekend nie. En dit het eindelijk begin by een myn dispute. En toe is daar geld in die trustrekening betaal, maar ook die Noordwes Universiteit het geld vir die gesamentlike project, opgradering van die Kenneth MacArthur Stadion, ook daarin betaal. Aansienlike bedrade in betaal. En dan daaruit is daar geld uitgeonttrek vir onder andere die beruchte July bijwoning, wat daar is een paar goed wat van die elite in regering doen. En een is daarvan, is om die July te gaan bijwoon en ten duurste, en privaat loosheid. Maar die ander een is ook die Cape Town Jazz Festival, wat ons ook al gesien het, dat ek het onder die Dr. Kenneth Kahuna, Districts Municipaliteit, het een gastvrijheidslokaal by die Cape Town Jazz Festival gehad. Nou, daardie goed is baie, baie dier.
Maar belastingbetalers fondse word misbruik om vir die elite toegang te gee tot hierdie hoë profiel bijeenkomste. Maar dis nie waar het geëindig het. Ja. Daar is ook geld uit hierdie trustrekens onttrek wat nie die doel bereik het waarvoor het bestem was nie. Als geld oorbetaal aan een persoon en dan is het weer een contant verhaal. Sulke goed het gebeur. Maar ons het ander saak ook. Maar ek dink die en daar kan nie gesê word dat die raad nie daarvan geweet het nie, want ons het vrae oorgevra in die raad. Die LER vir finansies, ach, die lid vir die burgemeesterskomitee vir finansies, Kelman Johnson, het hiervan geweet. Hy moes hiervan geweet het as hy sy werk gedoen het, en hy het ook in die raad daarvan te hore gekom. Maar in die raad het hy en die speaker alles in hulle vermoë gedoen om verantwoordbaarheid te ontduik, om vrae te ontduik, om ons dood te smoor deur belaglike punte van punt van orde en mense in die rede te val en mense net die geleentheid te gee om nie te praat nie. Die burgemeester het oor die spesifieke July en die trustrekeningssaak het hy gesê, hy het hiervan gelees op sosiale media en hy antwoord nie op vrae wat gebaseer is op sosiale media nie. Maar dit het maar mense kan nie die bewyse is daar. Die bewyse is daar. Ja. Ek daar is ongeveer 15 getuies in hierdie saak en is interessant dat kom ons noem hulle die RET groepering, Radical Economic Transformation groepering, wat ons weet dat in die drie Premier League provinsies, die Vrystaat, Noordwes en Mpumalanga, was het nogal sterk geweest, dat dit dieselfde mense is wat de slagspreek eindelijk nou aanvaar het van innocent until proven guilty. Dit is so ironies dat het gebeur. Maar daar is soveel ander goeikies wat gebeur. Bijvoorbeeld met die ijsmakers Julie sy saak in Bloemfontein. Het van hierdie mense daarheen gery. Amptenare het daarheen gery met munisipale vervoer. En ek glo nie hulle het verlof ingesit nie. Maar dit is so 'n clandestine stelsel. As mens begin navraag doen by amptenare, oorslaan hulle toe en hulle begin oor hulle skouers kyk. Want daar is 'n kultuur van vrees in die administrasiegebou wat niemand me eintlik mee. Ek dink ouens word gedreig en gesê jy praat hier uit hier of as jy van weet bly stil. Is dit iets wat jy optel? Jy kan dit dalk sê hulle word gedreig. Ek kan nie iets sê as ek nie kan bewys nie, maar ek kan vir jou sê die mense kyk oor hulle skouer en as ek dokumente iewers kry, dan wil hulle mense by obskure plekkie, koffiedrinkwinkelkie of so in 'n donker hoekie ontmoet. Hoekom nie? In die verlede kon ek na ambtenaar toe gaan en sy kantoor instap en hy trek sy laai op en hy geef my wat ek wil hê. Deesdae is dit geskarrel as ek op die finansies vloer kom en ek sê ek wil graag hierdie tender dokument hê, dan sal meer verskonings as wat daar werklike hulp is om vir my die goed te gee. Maar kom ons kyk na God se Komale se saak. Waar is daai saak? Dit voel vir my as ek hoor ons gaan nou hof toe met hierdie ding. Dit gaan 5, 6 en dalk langer jaar prosedure wees. En hy is nog in sy pos. Die saak het nie gemaak dat hy moes bedank en van die pos af wegkyk nie, maar hoe lang gaan die saak nog duur? Wat is julle vooruitsig en waar trek die saak op hierdie stadium? Sê, ek het baie nou saam met die valke gewerk in hierdie saak en dit het baie lang gevat, vir my frustrerend lang gevat. Maar as hulle iemand moes Durban toe stuur om 'n verklaring by die hotel te kry, dan het hulle gedoen. Wat eienaardig was in hierdie saak, en dit van die ondersoekbeampte vir my gesê, dis die eerste saak in sy lewe wat hy werk, waarmee hy werk, waar hy feitlik elke getuie wat hy getuienis moes bekry, moes dagvaar vir daardie getuienis. Dis 'n ambtenaar wat doodjevoudig net sy werk doen. Hoekom sê jy nie, wat het jy gedoen nie? So, jy moet gedagvaar word, en dis 'n 2-3 weke proces, want dan sal weer 'n sperdatum. En dan, wanneer die sperdatum aankom, dan sê die persoon, nee, maar ek het regsverteenwoordiging nodig, en dan is daar nou weer een prokureur wat betrokke raak, wat die verklaring opstel. Dis 'n lang proces, maar wat ek het baie gefrustreerd geraak oor die lang periode, maar wat ek wel waardering voor het, is dat hulle die detail gaan ondersoek het. En ek dink dat die kans dat hierdie ding sommer net van die tafel af gaan val, is nie daar nie. So, en nou was ons nou daar in die hof gewees, en dan word saak uitgestel vir 'n maand, en nou weer na februari toe. So, die goed vat tyd, daar is hofrolle en so, maar
eintlik is dit heeltemal 'n stelseloorlading. Ja. Die sake wat onder ondersoek moet word en dan op in die hof moet kom, dis oorweldigend. Nee, verseker, en ek dink COVID het nog paar sake nog 'n paar maande teruggesit ook. Ja. Want dis 'n agterstand, sake wat ons vroeër jare aanhange gemaak het, het doodeenvoudig net nêrens heen gegaan nie. Mense kan maar navraag daar doen, nee, dit word nog ondersoek. Hierdie was vir my bietjie 'n deurbraak gewees dat daar werklik na ons slagtes geluister word, dat dit indringend ondersoek word en dat dit die pad na die hof toe vat. In die verlede het mense gevoel vooral toe die staatskaping hoogtyd gevier het, het niks nêrens heen gegaan. Ja. Mense was onantastbaar. Nou sê vir my, julle het nou die saak is nou gedryf, ons is daarom nou al in die hof. Wat is die DA se visie met hierdie saak en ander sake ook? Is dit net geregtigheid geskied of wil ons op 'n punt kom wat ons sê ons gaan dit nie meer vat nie. Ons gaan nie meer vat dat mense die dorp se geld gebruik nie. Ons wil 'n voorbeeld stel en sê van hier af nie meer nie. Ons is nou klaar met bedrog en diefstal in die munisipaliteit. Ja, ons het lankal daai punt bereik wat ons sê ons is klaar daarmee. En ons het probeer deur verantwoordbaarheid in die raad te kry, dit gebeur nie. Die speaker bring nie ons vrae, ons mosies na die raad toe nie. Wanneer jy 'n vraag in die raad vra, word dit ontduik of gesê dis nie van toepassing. Een of ander rede word ja. So ons kon nie verantwoordbaarheid in die raad kry nie. Belastingbetalers se geld word gesteel, word vermors. En dit moet end kry. Nou ons weet, dit gaan 'n lang proses ja. wees, want dit is nie net enkelinge bo nie, dis 'n stelsel. Mense wat, dis is stelsel van patronaatskap, wat, as mens van die oortyd, wat weggehardloop het in hierdie munisipaliteit, nou 10 miljoen rand per maand toe. Jesus. Ons het nou begin druk uitoefen daarop, en ons het die begin vrae daaroor. Wie het hier geteken, wie magtig het, dis nou af na 4 miljoen rand per maand toe. Met baie ongelukkigheid en opstande en protesaksies en soaan, maar dis belastingbetalers geld wat gesteel is. Waar mense in die week nie hulle werk doen nie en hulle dan oor Saterdag en Sondag wil doen. En geld af. En want ons mense gekry wat net die sy Saterdag en ag sy Sondag gaan kyk na sy werkskedules oor op Sondag en dan beteken het dit gelyk dat hy 22 uur op elke Sondag en elke vakansiedag gewerk het. Dis soos die stelsel ons gebruik het. Maar dis van bo af in middelbestuur onder Dit gaan jare vat om die stelsel skoon te maak. Maar as daar nie verantwoordbaarheid gaan wees deur die raad nie, deur die kanale nie, dan gaan ons dit deur die howe probeer kry. 'n stelsel wat ons sê, wat ons voel moontlik deur ontwerp so geword het, is dat die portefeuljekomitee stelsel in hierdie raad is totaal disfunksioneel. Daar bestaan portefeuljekomitees wat nie vergader nie, voorsitters word betaal, maar en dan die portefeuljekomitees is nie eers belyn met die departemente nie. Ja. Dit hardloop totaal uit sinkronisasie uit. Dan ook die munisipale openbare rekeningkomitee, MPAC, of die plaaslike SCOPA. Totaal disfunksioneel, geen vrae van die administrasie word geantwoord nie, dit gaan ook nêrens heen nie. Nou sê vir my, jy het nou gepraat van ons, jy het nou al 'n paar klein saakies gewen en klein stappe gevat en wat eventueel groot stappe gaan word teen die raad en teen die munisipaliteit. As ons op 'n punt kom dat ons kan sê, weet wat, nou begin ons van ons geld terugwen en ons kan dit terug investeer in ons, is dit waar ons wil uitkom, dat ons infrastruktuur weer kan opkry waar moet wees. Ek meen, hoeveel slaggate is in die dorp? Daar praat jy van die Mekater, waar die NWI geld investeer het, wat jaarliks agteruit gaan. Is dit die uitpunt om te sê, kan ons ons geld terugkry, dat ons het kan reg belê in die dorp, en ons kan die dorp weer kry waar moet wees? Wel, daar is soveel, my mening hier, daar is soveel geld was daar plaasgevind, dat ek dink het gaan moeilik wees om al daardie geld terug te kry. Maar dit sal moet stop. En ons moet weer normale munisipale bestuur in Potchefstroom terugkry. Slaggate is nie die probleem nie. Dit is die simptome van die siekte. Die probleem is dat daar nie 'n herseelprogram is nie. Nee. Waar daar in die verlede 'n herseelprogram bestaan het, elke straat, elke pad het maar sy leeftyd en dan moet hy herseel word en dan is daar nie slaggate nie. Maar as die geld om dit te doen? Wel, die geld, daar is geld om dit te doen, maar die geld word nie daarvoor gebruik nie. Dit word vir ander goedjies gebruik. Dis 'n lang proses, maar dit moet skoongemaak word. Ons kan nie so aangaan nie.
Dit klink vir my of hierdie nog gerukkie kan vat. En ek hoop die DA en selfs die ander partye kan hierdie ding regtig hard beklei. Hoe is die samesyn tussen die partye teen die munisipale raad op hierdie stadium? Wel, ek dink as mens daar sou kon staan in 'n raadsvergadering dan met enkele individue uitgesluit is dit half soos doopouers wat voor die kansel staan. Almal staan saam teen korrupsie. Ja. Maar ek dink in baie mense se koppe is dit dalk so dat korrupsie is iets wat iemand anders pleeg. Soos wat COVID is iets wat iemand anders kry. Vigs kry iemand anders. Ek kry dit nie. Ek doen dit nie. Wat ek doen is nie eintlik korrupsie nie. Ja. Ek dink daar moet baie meer aandag gegee word aan korrupsie. Ons het nou gister by die raad was daar nou weer 'n teen korrupsie beleid. Maar dieselfde beleid bestaan al hoeveel jaar en onder daardie beleid floreer korrupsie en diefstal en bedrog. Die teelaarde is hier geskep vir hierdie operateurs om hier te kan suksesvol werk. Dokumente wat verdwyn, as my ouditeursgeneraal verslag jaar na jaar is daar vermelding gemaak van dokumente wat nie beskikbaar is nie. En intussen het die vrugtelose uitgawes, die ongemagtige uitgawes en onregmatige uitgawes in hierdie munisipaliteit, dis die 3, hulle noem het gewoonlik die UIF, Unauthorized, Irregular and Fruitless and Wasteful Expenditure, wat elke jaar hanteer moet word, moet ondersoek word, het nou opgeskuif na die 2019 audit na meer as 3 miljard rand. Daardie goed bly op die ouditeur-generaalse state totdat dit ondersoek is. Hier is dood eenvoudig net nie die wil nie, ook nie die politieke wil nie, heel waarskynlik nie die kundigheid nie, om daardie goed te gaan ondersoek. Die wet sê baie duidelik, waar sulke goed gebeur het, moet dit ondersoek word en die geld moet verhaal word en die persoon moet aanspreeklik gehou word, het sy krimineel of disciplinêr intern. Daar is meer as 3 miljard rand uitgawes wat ondersoek moet word, wat strek hier van 2011, 2012 af. Elke jaar verhoog dit met miljoene rande, honderde miljoene rande, en daar word net mooi niks aan gedoen nie. Nou Chris, lyk vir my of julle baie werk het wat nog voor lê. Ek is bly om te sien ons die werk word gedoen en julle is op 'n pad iewers heen. So alles sterkte vir julle. Ek dink COVID was 'n jaar wat baie goed dalk gestop het en ouens kon dalk wegkom met 'n paar dinge. Maar ek hoop vir julle 2021 gaan 'n goeie pad wees en ek hoop julle kan die sake wen wat julle wil wen. Baie dankie. Dankie vir die tyd dat jy by ons was. Ons weet julle is besig nou en jy sê jy is besig en jy het steeds tyd gemaak om ons te kom kuier. Baie dankie daarvoor. Dit is baie lekker geweest, dankie. Nou ja, dis aan die einde van nog 'n episode met CUC, met Persoon Stroom Herald. Weer eens dankie dat jy saam gekyk het. Doen ons 'n guns, druk haar share knoppie en die hele land kan kyk hoe lekker lyk die nuus hier uit Potchefstroom. Nou as jy graag wil ons wat verteer, kontak gerus vir Antoinette Baren ons by 061-508-0268. Dan gesels ek en jy weer volgende week saam op CUC met Potchefstroom Herald. Where can you explore? Find new opportunities and your undiscovered potential. Do things you've never imagined. Learn more keenly, understand more clearly, know more confidently. Push yourself and your boundaries. Evolve and grow. Be a better, brighter version of yourself and exceed even your own expectations. Be greater than you were yesterday and soar. Where can you become more? Here at the Northwest University.